Dis tyd vir 'n politieke oorsig met professor Dirkot C van die Departement Politiese Wetenskappe by Unisa. So goeie môre prof en hartlik welkom. Baie dankie. Goeie môre. Ons begin sommer dadelik met Bosasa Horizon-kommissie. Ja, ons, ek dink ons het gedink dis verby reeds, maar nou is daar 'n tweede episode. Ehm um, ja. en ek dink wat boonbehalwe die getuienis wat ons nou weer gehoor het en sosiaal nou vroeër oor gepraat het oor die geld wat aan die ANC oorbetaal is na bewering, ehm um, is dit ook president Ramaposa zelf wat ter sprake komt. Okay. En, en vooral via zijn en Ik denk dat dit begint de situatie bijna compliceer. Um, okay. Want in spijt van president Ramaposa's reactie, de ambtelijke reactie van die presidentse kantoor, um, is het bijna moeilijk om die onderscheid tussen hom en zijn zin te kunnen maken. Um, want nou is 'n direkte konneksie daar's 'n gemeenskaplikheid in die feit dat albei verhale nou grond van Bosasa gekry het. Mm. En hoekom dit regverdig te enspoete daarvan dat Bosasa se verhoudings, se korrupte verhouding met die departement van korrektiewe kor dienste byvoorbeeld, dat dit bekend was, dit was in die hof, dit was aan die aan die falke oorgegee. Ehm um, en om dus te kan sê mense wat 'n mens veronderstel absoluut in gebed in die politiek moet wees en van hierdie goed baie bewus moet wees om nou in 'n sekere sin dit ontken dis net nie oortuigend genoeg na my sin nie. So die die Bosasa situasie is ek dink besig om die Gupta se bekennings gou te stel. Mm. In terme van die fokus, die belangrikheid, die die weis, die uh, ruimte um wat hulle vul in terme van hoe tot watter mate hulle die regering op verskillende maniere betrek het, ehm um, en beïnvloed het of negatief beïnvloed het. So ek dink dis dis iets wat eh uh, wat baie belangrikheid eintlik in die finale verslag van die van die uh, kommissie gaan wees, is tot watter mate ehm um, het Bosasa 'n invloed gehad in die beheer van die regering. Miskien nie dis tot dieselfde mate wat dit gegaan het oor besluitneming nie, maar wel ehm um, die fin finansiële betrokke die finansiële intrek van mense soos Gwede Montashe, Vincent Smith wat 'n baie baie belangrike rol vir baie jare het in die, in die parlement speel as se voorsitter van komitees en en blyk like my nog ander figure ook. Ja. Prof, net om terug te kom by ons president en dan ook nou sy hmm. seënse miljoene. Watter effek het so iets op president Ramaphosa se beeld byvoorbeeld in aanloop tot die opkomende verkiesing? Ek dink daar's hy uitinkelpende standpunte daaroor. Daar's baie mense wat in beginsel baie te gunste van hom is wat en wat hom nou probeer beskerm en sê dit is dis 'n rand uh, figuurs of randsituasie. Ja. Eh uh, dan is dit daardie wat sê wel dit gaan na die essensie van sy geloewardigheid. Ehm mm. um, en dat hy is besig om te praat teen korrupsie. Hy die verskillende kommissies is is besig om plaas te vind. En hoe kan hy dan self betrokke wees daarbey. Wat is die geloofwaardigheid van sy uitsprake oor korrupsie en wanbestuur en onetiese optrede? So dis dis die een dimensie daarvan. Die ander dimensie is hoe gaan nou die ANC raak in die verkiesing? Ehm um, want as 'n mens byvoorbeeld aanneem dat die bewering, want dis nog nie bewys nie dat byvoorbeeld die EFF betrokke was by die FBS Bank en hoe negatief dit vir hulle is. Moet mensen aanvaarden dat hetzelfde geldt dan ook voor de ANC? Ik denk dat die, die, mm. um, die, die verschil tussen die twee is... dat dat vindt plaats nu binnen wel omtrent een maand van de verkiezing af. Als dat drie, vier maanden geleden was... zou so men misschien zeggen, goed, ons kan dit vergeten. Nou, dat andere vraagstukken gaan in, in de tussentijd meer belangrijk worden. Maar ik denk dat dat in de gemoed van bij mensen wel... 'n impak hê, maar te selfde tyd moet ek sê dis nie die groot vraagstuk wat die stemme gaan swaai na die een of die ander kant yeah. da, nie. Ja. Da Daai ek dink nie daar gaan een vraagstuk wees wat dit gaan doen nie. Ehm um, Eskom en korrupsie dink ek gesamentlik gaan waarskynlik 'n baie groot impak hê, maar nie 'n in insident soos hierdie nie. Mm. En ons gaan later 'n bietjie meer fokus op iets soos Eskom, die beerkrag en dan ook mm. Etol, jong. Mm. Nee, ek het gesien dat hulle die hof nou Uh, Malema se prokureer gedwing het om daai trust statute mm. wat hy nou ook eers wil appeleer. Maar ek dink dit ek dink die jou stroppie trek al nouer. Ja. As ek nou sien wat die ouens nou wil uitvind. Goed, na nou, oor 'n paar minute van half <laughs> gaan ons dan nou gesels <laughs> oor onder andere ehm um, Malema en dan ook die MK en dan gaan ons so 'n bietjie kyk na ja, die opkomende verkiesings. So bly ingeskakel daarvoor. Ja. En ons soek nog steeds, ek weet nie of prof weet nie vir Elsa 'n man. So ons weet prof is 'n professor, maar hy het profeseer. Nê. Ons sal nog iets vind sonder 'n bespreking oor ditse breë. Ai, oor net. Ons het geboet <laughs> nee. ja. met vanoggend se politieke oorsig met professor Dirkot C van die departement politieke wetenskappe by Unisa. Nou ons het nou vroeër 'n bietjie gesels oor Bossasa, onthou net, indien jy dalk nie ingeskakel was vroor tydens een van hierdie gesprekke net kan jy gerus se draai gemaak op die groot ontbyt YouTube kanaal en dan later gaan loer maar kom ons fokus volgende op die MK en Malema dalk net prof so op nie met betrekking tot die reële storie Ja Julius Malema ek het tred verloor hoeveel keer hy al aangekla is deur of by die menseregte kommissie of by die gelykheidshof en ek dink daar is nog 'n ander inder nog 'n is 'n saak wat hangende is op die oomlik oor dat hy mense aangemoedig het om grond onwettig te beset. So daar's verskeie regs prosesse wat besig is om plaas te vind. Ek dink die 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 uitspraak van die menseregte kommissie in hierdie spesifieke geval dink ek probeer dit oortegnies benader, né? Nee? ehm um, vandalle uitsp die uitspraak of die die verslag sê dat daar 'n baie spesifieke betekenis geheg moet word aan die idee van haatsspraak wat 'n baie hoër vlak van ehm um, vereiste van bewys nodig het as ander forme van uitsprake. Aln nommer nou, so sekerder sinne dat al sê dit is 'n uitspraak wat mense sal seermaak maar is nie noodwendig 'n haatspraak nie. Nou die verskil tussen dit twee dit word eintlik begin dit net skakerings word van na my mening dieselfde. Die rede hoekom dit hoekom die menseregte kommissie dit so bevind het is onduidelik op hierdie stadium. Ehm mm um, ek dink die een van die o, omdat die menseregte kommissie 'n hoofstuk 9 instelling is soortgelyk aan die openbare beskermer of die kommissie oor gelykheid van vroue um, of die verskillende kulturele groepe beteken dat hulle nie net in regsuitspraak hoef te lewer hieroor nie maar dat hulle ook byvoorbeeld na menseregte kan kyk in terme van hoe dit inpas in 'n politieke in en ekonomiese en ander sin in die gemeenskap of in die suid-afrikanse samelewing in die algemeen. Mm. En ek dink daar het hulle gefaal in hierdie uitspraak dat hulle nie die ander dimensies ook in ag geneem het nie, dat hulle in suiwer regsinterpretasie probeer gee daaraan. Wat in feite 'n komplikasie is, dink ek, is die feit dat daar baie swart persone wat sê swart persone kan nie rassisties wees nie. Veral van die meer linkerkant. Ehm en, en iemand sê Julius Malema val in daardie kategorie. Mm -hmm. So ek dink dit is die die menseregte kommissie het ook probeer om te hulle meer legitiem te maak en, in die oë van die linkerkant in die Suid-Afrikaanse opset. Mm. So dit hulle is in 'n baie neetlege situasie. My eie gevoel oor die menseregte kommissie is dat hulle heeltemal onderpresteer. Dat hulle glad nie opsigtelik genoeg is nie. Die hele Suid-Afrikaanse situasie na 94 is gaan in 'n baie groot mate oor menseregte en die erkenning van menseregte en die bou van 'n kultuur van menseregte. In ja. hierdie kommissie is veronderstel om die primêre boodskapper, die primêre figuur 'n uh, instelling te wees om dit te bevorder en ons sien baie min daarvan. Ja. Um, en daarom dink ek as hierdie tipe van uitsprake moet in 'n in 'n breër konteks gestel word. Hulle moet dit nie net as 'n verslag uitbring en dit daar laat nie, maar dit moet 'n dan moet 'n gesprek onder leiding van die kommissie plaasvind en en dit vind bloot net nie plaas nie. Ja. So ek dink in daardie opsig vaal hulle vir ons. Daar's 'n interessante dat ons besig om 'n bietjie boeke te lees oor uh, so spesifieke biografieë. Ons is meer besig nou sommer net in Roberts Wit moorde, maar net om die konteks van geskiedenis te verstaan. Daar's 'n hele hoofstuk wat gaan oor hoe die breinmense en die indieer mense begin met die daai derde parlemente wat ek ons begin inbring het op die huis. Ehm ja. um, en ek en ek dink daar's 'n daar's 'n sentiment wat ons mis om um, wat so 'n bietjie konteks gee uh dat die ouens se weer voel want uh, vir my is dit jy's breinmense met stres dit is verskriklik gesikkel maar as jy daai hoofstukke lees dan sal 'n gewellige arrogansie om te sê uh, hulle is nader aan ons ons gaan die breinmense help ja. ons aan die indiërs help maar daar word nie eers 'n planne gemaak met swart mense nie so ek dink daar's 'n baie diep gewortelde um Uh, gevoel van hoorie maar julle almal was 'n so bietjie bevoordeel selfs al ons nou dink maar jy's geklassifiseer as swart as jy ja, bruin en indië is ja. maar ek dink as seentiment wat omgesond is ja. en dit gaan baie lank vat om verby of 'n baie sterk leier om ouens se harte te swaai ja. rondom dit so ek dink men sit regtig met bagasie van die verlede wel ek ek stem 100% daarmee saam en ek ek dink wat ehm um, wat die politisie van nou veral binne die ANC sê ons moet probeer wegbeweeg van die era van president Zuma wat dit meer ing die fokus was. Net daar is gepraat van 'n nasionalisme, selfs van 'n swart nasionalisme dwa nou word president Ramaphosa praat meer van 'n inklusiewe benadering, né? Hmm. Meer van 'n nasie bou, van 'n sosiale kohesie wat tot stand moet kom. Nou hierdie tipe uitsprake dink ek kon gebruik geword het, kom omgeswaai geword het hmm. om te om dit deel te maak van daardie proses. En ons sal moet sien van die leierskap van oor die algemeen, nie net die ANC nie, die ander politieke partye ook. Ja. Hoewel hierdie tipe van situasies kan hanteer. Um, Natuurlik is die verkiesing op die oomblik is hoogs gepolitiseer. Die, die temperature gaan baie op. So daar is nie eintlik op hierdie stadium regtig 'n goeie situasie om dit te hanteer nie, maar na die verkiesing gaan dit baie nodig wees. Ek persoonlik dink byvoorbeeld dat politieke partye gaan nader na mekaar moet be be beweeg. Selfs die idee begin ontwikkel van om saam te werk in 'n vorm van 'n informele koalisies. Mm, mm. Gegee die die groot probleme wat ons nou het, die groot veral sosio-ekonomiese probleme. Politieke partye is bang om besluite te, te neem op hulle eie, omdat hulle dink hulle gaan steen verloor. Ja. Maar as daar 'n element van samewerking is, 'n soort van 'n oorhoofse regeringsformasie koalisie, wat mense dit ook al wil noem, ehm um, gaan dit dit meer moontlik maak om ruimte te skep Maar dan minder die, die die vrees is dat korttermynbesluite gaan op die langtermyn vir ons sleg wees. Ja. Hmm. En ek dink ek dink dis 'n baie belangrike punt uh, wat wat prof ook maak in terme van ehm um, al die e uh, verskillende partye se leiers is belangrik want hulle het baie groot invloed. Maar goed die kieserslys is gefinaliseer en daar's nou 'n hele paar politieke partye. Ehm um, wanneer 'n mens nou kyk na die na die verkiesing wat wat een van die dae dan nou gaan plaasvind. So Ek het al aan die verleë hierdie vraag gevra maar ek het nog nie vir prof gevra nie maar dink prof dit sou dalk beter gewees het as ons minder partye gehad het sou ons dalk baie vinniger sekere dinge in die land kon bereik wanneer 'n mens byvoorbeeld 'n ander tipe stelsel kon implementeer Ek dink daar's baie mense wat sê as daar te veel partye is lei dit tot fragmentasie dat dit eintlik en dit dit moeiliker maak om regerings te vorm of effektief te kan optree dink in ons situasie ons het byvoorbeeld 48 partye wat op die nasionale stembrief gaan verskyn mm -hmm. wat die meeste ooit is um, ek dink nie noodwendig dit sal daardie effek hê nie dit uiteindelik dink ek die patroon gaan wees dat die top 3 partye gaan nog steeds die top 3 partye wees die volgende 3 4 partye gaan die grootste gedeelte van die oor, die oorblywende 10% uitmaak en dan 'n groot klomp van die 48 gaan glad nie in die, in die parlement toe iem wie is nie. Yeah. So dit is ek maar wat terselfdertyd dink ek goed is is dat dit skep die geleentheid dat mense kan sê al is ek 'n minuskuule klein partytjie het ek nog die geleentheid om te probeer kyk wat is my steen in die samelewing. So dit skep daardie geleentheid om jouself te toets of om te sê ek het 'n boodskap hier is dit vir die grootte gemeenskap so dit word nie uitgesluit nie want in sommige ander stelsels soos byvoorbeeld die Turkse stelsel is daar 'n beperking van 10%. Enige party met minder as 10% kry nie 'n setel in die parlement nie. Ek dink dit sou in ons situasie sou dit te veel van 'n beperking op politieke dinamie gewees het. So daar is voordele en nadele. Ek dink egter die huidige stelsel maak dit moontlik vir relatief klein partytjies soos die UDM, soos die Vryheidsfront+, soos die ACDP om wel 3 of 4 lede in die parlemente kan nie in daardie te kan sê wel ons verteenwoordig ons spesifieke belang maar is dit nie deel van die groot besluitnemingsproses nie dan kom dit natuurlik by koalisies voor op plaaslike vlak waar hulle wel meer van 'n invloed het So ek ek dink daar die, ons politieke stelsel, daar's baie mense wat probleme het, veral met die terugvoering van van die lede van die parlement of wetgewers dat daar nie genoeg van 'n naby genoeg verhouding tussen die verteenwoordigers en die kiesers is nie. Mm. Uh, maar aan die ander kant is daar sou ek sê is dit baie verteenwoordigend van die verskillende politieke idees wat daar bestaan. So ek dink dis op hierdie stadium werk dit nog vir ons, maar As ons kyk na plaaslike vlak is daar wel die kombinasie nie, van direk verkose raadslede yeah. teenoor die politieke stelsels. Intercellulariteit maak dit nie 'n groot verskil nie in verhouding met die nasionale en provinsiale. So waar hmm. sal moet sien vorentoe. Dis iets wat wat oor tyd ontwikkel. Dis deel van 'n politieke geskiedenis van 'n land. Hmm. Ja. Ons gaan nou verder gesels. Ons sluit af met vanoggend se politieke gesprek met professor Dirkot C van die Departement Politieke Wetenskappe by Unisa. Nou, ons het vroeër gesels oor die kieserslys, die ANC en dan ook koalisies. Net interessant prof, ek het gesien dat uh, president Ramaphosa onlangs gesê het dat koalisies nie deel van die ANC se planne is nie. Maar wat voorspel prof dalk net so vinnig in 'n ete dop? Ek dink op nasionale vlak is die kans baie skraal dat daar 'n koalisie gevorm moet word. Op provinsiale vlak is op provinsie soos Gauteng is onseker. Uh, die voor die, die, die meningsopnames tot dusver wijzen dat de ANC niet nabij een meerderheid is. So dus het lijkt alsof de coalitie daar tot stand zal moeten komen. Mm -hmm. um, maar dat gaat van bijna goed afhangen, onder andere hoeveel mensen gaan stemmen. Um, Ik denk dat die andere preventies gaan worstwaarschijnlijk, zoals wat het in het verleden was. Dat is door een partij, behalve die, die wetenschap, is die andere onzekere preventie. Mm -hmm. uh, die meningsopnames gaan aan die DA bij een klein meerderheid. Um, mm -hmm. Dus so daar is die mogelijkheid dat daar iets kan plaatsvinden. Wat interessant daar is, is dat het bevoordeel die kleinpartijen, zoals de ICDP, zoals de Vrijheidsfront Plus en Goed van Patricia de Lul. Maar dat is in een groot mate onvoorspelbaar op die dit stadium. Maar dat is definitief meer vloeibaar dan wat het in 2014 was. Mm. Voor de rest, denk ik, is daar niet de moeilijkheid van coalities... vir hierdie verkiesing nie. Ja. Ek wil ook kortliks verwys na Theresa May en dan ook Brexit. Ek weet sy het ook onlangs bekend gemaak dat sy bereid is om te bedank sodra daai ooreenkomste of aldans besluyde nou geneem is. Ehm um, wat het prof daaroor te sê? Verlede gisterand moes het hulle vir ag voorstellings gestem. Al ag is afgestem. Ehm uh, viroggend gaan hulle weer na die parlement. O, dit lyk asof dit net 'n on, oneindige proses van stemmings is en waar hulle probeer om te stem om te kyk of hul kombinasies van besluite aan mekaar kan koppel. Dit kry hulle nie reg nie. Teloops vandag sou die D-dag gewees het, né? Die 29ste Maart. Dit is nou uitgestel na die 12de April toe. Mhm. So hulle het 'n uh, bietjie meer as 2 weke tyd om nou 'n finale besluit te neem. Um oor hoe hulle of hulle daar genoeg ondersteuning vir Raar ooreenkomste gaan wees. Ek dink die komplikasie is is dat dit nie net in die hande van die Britse uh, parlement is nie, maar dat die Europese Unie moet dat wat ook al besluit word moet uiteindelik aan saamstem, soos 'n onderhandelende proses. En ek dink dit kompliseer dit baie want die Europese Unie wil bly by die ooreenkomste wat sy met nee. hulle bereik het. Nee. So daar is nie veel ruimte vir, vir om om nuwe elemente bytevoeg tot tot die ooreenkomste wat hulle reeds bereik het nie. Ja. Ek dink dis die komplikasie. Die grootste komplikasie natuurlik as mense tot een probleem wil etrediseer is die is die ehm um, grenslyn tussen Noord ehm uh, Ierland en Ierland. Ja. Die sogenaamde backstop. Ja. Goed prof ehm um, ja, ek dink wanneer 'n mens dink aan Brexit of kyk daarna dan is die enigste opwindende faktor in die stadium maar John Burko en al die drama wat daar plaas vind sy manier van dinge doen maar ek wil vinnig aanbeweeg um, ek weet die amerikaners verwys daarna as die Muller report. Um Jorna het ook 'n teorie. Wat? Van hierdie met betrekking tot hierdie verslag oor die Muller report oor die malle. Ja. <laughs> nee, <ek> heb, maar wat wens jy ek wou het is dus Ja, asof 'n golf was. Ja, president Trump uit al maar ek ag hy's stuurbaar. Kom ons gesels net wat wat is Prof Sophi's opinie oor dit? <laughs> <laughs> oor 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 die uitkoms van daai verslag. Wel, vir baie mense is dit 'n groot skok. Ehm um, omdat hulle gedink het hy gaan met baie getuienis na vore kom wat die Trump verkiesingsproses baie gaan koppel aan die russe. Ja. Ehm um, hy het gesê wel dit wat ons van weet op hierdie stadium en dit bestaan eintlik uit 'n dokument van net 4 bladsye genoor die verslag wat oor die 300 bladsye is. Ja. Die prokureur-generaal het 'n opsomming aan die kongres gegee van 4 bladsye waarna hy sê dat daar is niks in die verslag wat problematies is of wat moontlik kan lei tot vervolgings nie. Ek het gisterand gelees 'n Amerikaanse bronne wat wat skepties is daaroor omdat hulle sê dit is waarskynlik nie 'n volledige opsomming van daardie verslag nie. Daardie verslag op die oomblik is nog geklassifiseer as as geheim. So ek dink as gevolg daarvan ja, gaan ons miskien nog vorentoe nog meer sien daaroor. Mm. Goed, uh, Jorna, angeseen, jy word nou aangesien jy so veel komplimente is, wil ek daarmee sê prof Dirk is ook dierbaar. Ja ja. Ja. Baie professioneel. Ons sit ook so 'n bietjie tyd ek verloos dit. Ja, ek wil definitief gaga gesels oor die feit dat daar soveel ehm um, klem geplaas is op die feit op die verhouding of die bande tussen die FSA en Israel onlangs. Daardie verhouding is natuurlik 'n spesiale verhouding. Dit is of dit nou die Demokrate of die Republikeine is wat aan bewind is, die Israeliese absolute spesiale bondgenoot vir vir die FSA. Ehm uh -huh. um, ek dink wat aan die geval nou met die van die Trump regering, ehm um, hy het sy skoonsun, eh uh, Jared eh uh, Kushner, uh -huh. Jared Kushner het hy aangestel as die as sy spesiale verteenwoordiger. Ehm um, hy is natuurlik self Joods, so dit maak dit dit bind die hele proses van van verhoudinge met Israel baie maak dit baie nouer baie enger. Hmm. Terselfdertyd het Trump 'n baie sterk verhouding met die huidige premier, eerste minister uh, Netanyahu. Hy self is in die moeilikheid, hy word ondersoek vir uh, vir korrupsie. Hmm. So daar lyk nie as as dit lyk as of hy dalk probleme kan hê in die toekoms terwyl Israel op die deurdreën van hulle eie algemene verkiesing op die 8de April. Hmm. So daar's daar's baie faktore wat nou tot sprake is wat die verhouding tussen die twee Ehm um, kom bepaal. Ek dink die die belangrikste uit 'n in terme van die groter prentjie is is dat Israel is waarskynlik die belangrikste rede hoekom die Amrikaans hoekom die Trump regering so sterk anti-Iran is. Mhm. Uh -huh. um, ehm en hoekom die die Trump regering so sterk nou pro-Saoedi-Arabië is, veral ten opsigte van dit wat ons sien met die oorlog in Jemen. So dit koppel Israel, Saoedi-Arabië en die Amerikaners aan die een kant tien ehm um, tien Iran en totemate Turkye en dit skep 'n polarisering binne die Midde-Ooste wat yeah. op die kort termyn miskien tot voordeel van die, van die VSA is maar op die lang termyn hoogs problematies vir daardie hele streek gaan wees. Goed, dalk ok, om jou af te sluit prof na aanleiding van die onlangse ehm um, tragedie wat Nieu-Seeland getref het en die aanvalle daar op die moskeeë wil ek net vir prof vra wat is professor Pini met betrekking tot die premier van Nieu-Seeland Jacinda Ardern en ek bedoel sy is 38 jaar oud en haar leierskapstyl om net basies na vore te tree besluite neem en dan dit uh, te probeer implementeer ek dink dit is baie interessant op die, kort na die insident het sy oorgekom as baie as 'n baie Sterk leier is iemand wat 'n baie sterk leiding gee, wat 'n morele uitspraak maak oor dit sonder om te blik of te bloos. Uh -huh. um, en baie mense het gesê wel dit is die tipe van leierskap wat ons nou soek in die wêreld. Ja. Wat intussen tyd begin gebeur het en ek het met iemand gepraat wat mense in Nieu-Seeland het is dat die die sentiment het begin omdry. Omdat 'n gevoel is, is dat sy gee te veel aandag nou aan die moslimgemeenskap uh -huh. en die ander gemeenskappe in Nieu-Seeland voel dat hulle nie dieselfde daag om um, aandag kry nie. So waar dit baie positief was onmiddellik na die insident, is daar nou kwalifikasies wat begin ontwikkel oor die rol wat sy speel in in Nieu-Seeland self. Nee. Nee. Maar ek dink in terme van die groter prentjie, die internasionale prentjie is daar vol baie mense dat dit die tipe van leierskap is wat wat deeste aan nodig is op 'n internasionale vlak. Ja. Ag prof, dis altyd 'n voorreg om u prof te gesels. So baie dankie dat prof hier kom kuier. Dit was professor Dirkotsie van die departement politieke wetenskappe by Unisa. Welkom by die Groot Ontbyt se YouTube kanaal. As jy dit nog nie gedoen het nie, maak seker jy teken aandeur op die rooi subscribe knoppie <laughs> druk. Jo, woewoo.